In Robertson se Van Reenenstraat staan 'n juweel van 'n huis. Dit het 'n lang geskiedenis en in die jongste hoofstuk het dit 'n nuwe funksie. Dis deesdae 'n spoghotel. Hier kan jy staatmaak op stylvolle plattelandse gasvryheid. Hierdie gasvryheid is Stefanie Kreer en haar man Rian se verantwoordelikheid. Stefanie ken die verhaal van die huis baie goed en vertel dit graag as jy haar vra. Die manorhuis wat ons jy nou hier agter ons sien is ouer as 100 jaar. Daar's interessante stories wat die mense van Robertson vir ons kom vertel van die tannie wat hier gebly het met haar man wat hier gebly het. Sy het 'n verskriklike mooi tuin gehad, was baie lief vir plante en blomme en verskillende goed en sy het agter perde ook gehad en so die dorp ontwikkel het, het dit van een eienaar na volgende eienaar toe gegaan. Die huidige eienaars het die statige huis 6 jaar gelede gekoop en besluit om dit in 'n klein hotel te omskep, omdat daar geen soortgelyke akkommodasie in die omgewing bestaan nie. Van die begin af was hulle plan om die oude en die moderne met mekaar te vermeng. Weet jy, ek dink is iets vir almal. As jy meer hou van daai gevoel van 'n ou manorhuis, is dit die perfekte kamers vir jou binne. Maar as jy dan ook bietjie van meer moderne nou en jy wil bietjie meer privaatheid hê, dan het ons die wonderlike Poolside Suites vir dit. As jy hier sit, kan jy skaars glo dat jy jou op 'n plattelandse dorp bevind. Die hotel staan glad nie terug vir spoggerige plekke iewers langs die see nie. Vanuit die luukse swembadsuites kan jy sommer van jou stoep af in die koel water gaan lavende soek. Die gebouetjie wat vroeër jare as stalle gedien het, huisves vandag ook 'n paar kamers. Bo op die stalle is die pragtige witbroodsuite in die soldervertrek ingerig. Kyk net al die spasie. Dit is 'n plekkie waar ver van die huis af, maar ook, dat laat jou ook dink jy is naby die huis. Van alles is nie net hotel nie, ons laat jou voel soos 'n familie en deel van die Robertson Small Hotel. So ek voel dat hierdie pryswenners wat hierdie prys sal wen, sal ongelooflik hiervan afkom. So reg in die luim en stemming van 'n klein hotel word daar heelwat aandag geskenk aan die klein dingetjies wat saak maak. Ons sal altyd al ons gaste by die naam noem. So selfs die verwelkomingsbrief wat ons in die kamers het, het hulle naam ons. Ons weet presies wat hulle nie van hou nie, waarvoor hulle allergies is. En as hulle al voorheen hier gebly het, probeer ons ook onthou wat hulle gunsteling, jy weet, wyn miskien is of gunsteling iets wat hulle geniet het die vorige keer toe hulle hier was. Ons sal kyk na 'n gas totdat hy by die hek uitry. Ons sal sy kar vir hom was voordat hy vertrek. En ek dink die staf is grotendeels verantwoordelik vir daardie persoonlike ondervinding wat gaste hier by ons het. Die salon dra verder by tot die hotel se 5-ster status. Luann Karstens is hier die bekwame terapeut en is 'n meisie wat die plattelandse lewe goed ken. Is dit vir jou lekker om hier te werk? Dit is vir my verskriklik lekker, want dit is 'n ander atmosfeer. Dis nie jou normale salon spa atmosfeer. As ek uit my kamer uitstap, dan stap ek in die natuur uit. So dis vir my reg lekker om hier te werk. Hier is ook 'n wêreldklas eetplek. Ons het natuurlik die Ruben as ons konsepchef, wat ook natuurlik weer mense met 'n ander belang hiernatoe bring wat regtig gefokus is op wyn en kos. Omdat die restaurant ook in die middel van die hotel is, bring dit half almal saam. So ons het ook nie klomp tafels nie. Mense eet lekker saam. Dis baie interaksie met die kombuis, soos 'n oop plan kombuis. Ons kry, soos ek sê, ons produkte van die locals af. En dit maak dit heeltemal, jy weet, interessant en ons pas ook ons menu aan soos die seisoene aangaan. Thank you so wow. As 'n mens in hierdie geweste is, is daar 'n hele tros wynplase om by te gaan inloer. Die hotel se kelder is 'n goeie verteenwoordiger van die verskeidenheid wat die omgewing bied. Die ligging van die dorp maak dit vir 'n mens moontlik om die wynlande te besoek en van hier af kan jy maklik die gewilde roete 62 invaar. 'n Vaart of 'n piknik op die Breede Rivier is een van vele buitelugaktiwiteite wat 'n mens in die omgewing kan beoefen. Waar anders in die land of in die wêreld kan jy vir 'n uur op 'n rivier vaar en na wingerde kyk? Ek dink dis fantasties. Robertson is so 90 minute se ry uit Kaapstad, maar 'n mens hoef nie al die pad terug stad toe te gaan na 'n dag se besoek aan hierdie vallei nie, want hier is 'n hotel wat vir geen ander terugstaan nie. Die Robertson Small Hotel is die eerste hotel wat op die Route 62 oopgemaak het van die soort. En ek dink nie mense van die stad verwag om so iets in Robertson te kry nie. So dis nie heeltemal 'n stadse hotel nie. Jy het nog die plattelandse, jy weet, gasvryheid hierso wat vir ons baie baie belangrik is en ons wil dit nooit verloor nie.